It was Philip Knowles' 1937 side that included such illustrious players as Farney Lowe, his brother Boy, and Di Williams. There too was Donny Craven, who led us against the 1938 British Lions, and I remember clearly Ben Dutoy scoring right under the post. Freddie Turner converted. I think he was one of our most accurate kickers. It was a great series, but another was the 1962 tour of the Lions. In that memorable test at Bloemfontein, Frick Duprier bulldozed his way through to make the try for Hugo van Sale. Die Springbokke onder die bekwame leiding van David de Villiers het alle geleendhede aangegryp. En wie sal ooit vergeet hoe die skare heers was soos la applaus gegeet vir Sid Nomus, wat in daardie laaste toetswedstrijd daardie prachtige dwarskop van Gys Spitzer uit die lucht uit geplik het soos een ryp vrug en gehardloop het vir die doellijn. En in 'n onderhoud is Dr. Craven ondervra met betrekking tot club oefening. Ek het doen gevoel om daai vaardigheid te doen. Nou van die clubs gepraat, daar is het natuurlijk, concentreer ons vandag op drie dinge. Afgezien van die vaardighede en die toepassing van die vaardighede waarvan ons genoeg het in ons oefenwedstrijden. Concentreer ons op stamina bouw, spoed en krachtbouw. Nou, stamina is die basis. Want as jy nie stamina het nie, help jou kracht jou niks. En spoed ook nie. Nou, dis die drie dinge wat ons op, waarop ons concentreer by clubs. Dan natuurlijk ook, weer net soos in die laarskole, in die hoërskole, die toepassing van die verskillende vaardighede in die verskillende situasies. Met ander woorde, daar is 'n groot verskil tussen die africhtingsmetodes van sê byvoorbeeld 'n springbokspan en 'n hoërskool rugbyspan. Ja, wanneer jy 'n springbokspan vat, aanvaar jy eintlik dat hulle ken die vaardighede. Hulle weet hoe om het toe te pas. Dan concentreer jy meer op verstandhouding, combinaties, en so meer. Maar hierdie stadium tussen Springbok en die hoërskool is eintlik die belangrike een, want daar moet ons voortbou wat die skool gedoen het. Ek dink ons het miskien twee botsende gedagtes hier. In die platteland self waar jy klein klubs het, wil die man speel. Dis waar my rugby speel. En hy wil, as hy ingaan van die plaas of dorp toe, om te gaan oefen, wil hy speel. En jy gaan nie vir hom jaag soos jy groot klubs spelers jaag. En sê vir hom, man, jy ben nou vir 45 minute aan mekaar hardloop met 'n polsslag van 150, een frequentie van 150 per minuut. Hy sê vir jou, sê man, ek wil speel. En jy jaag so man van die veld af. Nou, en daai twee dinge, die platlandspeler wat wil speel, die groot klubse spelers wat nie om gejaag te word, soos ons sê nie, is twee dinge wat ons nog by mekaar moet uitbring. En het lyk vir my, ons sal een stadium kry, waar jy deur middel van spel, of 'n vorm van spel, stamina kan bou, krag en spoed.